Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons. Ons is besig om te kyk na die woorde van Jesus, baie persoonlik. En ons gaan bietjie kyk na Jesus' woorde oor hy is die wynstok en ons is die lote. Hierdie is seker een van die belangriker teachings van Jesus oor hoe om suksesvol te leef elke dag. Hoe om 'n lewe van betekenis te hê. En jy kan nie wegkom van Johannes 15. Ek is die wynstok en julle is die lote nie. Kom ons gaan kyk wat leer Jesus ons. Vanaf vers 4 af hy sê niks moet ons van mekaar skei nie. Julle moet baie naby aan my bly, soos takkies wat aan 'n druiwestok vasgegroei is. Ek sal net so naby aan julle bly, soos 'n druiwestok wat vasgegroei is aan sy takkies. 'N Takkie kan mos nie druiwe dra as dit een kant lê en nie aan die druiwestok vas is nie. Net so het julle my nodig om 'n goeie, vrugbare lewe te kan lei. Ek bedoel, dis so duidelik wat Jesus vir ons sê, julle het my nodig om 'n goeie, vrugbare lewe te lei. Ek is die druiwestok en julle is die lote en ons moet aan mekaar vasgegroei bly. Ek wil wel die klem lê net op haar eerste sinnetjie. Hy sê niks moet ons van mekaar skei nie. Ons leef in 'n tyd waar alles ons probeer skei van Jesus. Die moderne sienings, die opinies van mense, die gejaagde lewe, die druk vir geld en bestaan en werk en base, kinders, ekonomie, politisie, die doel van al hierdie goed is wat? Dit wil 'n wig insteek tussen jou en Jesus. En sê, Jesus is nie regtig die antwoord nie, Jesus kan jou nie regtig help nie. 'N Verhouding met Jesus gaan nie hierdie probleme oplos nie. Jesus sê, pas op. Niks moet ons twee van mekaar skei nie. Want wanneer ek en jy een is, dan is ons 'n krag, ons kan 'n verskil maak, ons kan lewens verander. Maar wanneer hulle ons twee uit mekaar uitdryf, dis wanneer die chaos nog groter word. Dis wanneer daar geen toekoms is nie. Dis wanneer daar geen hoop is nie. So, wat wil jou vandag skei van Jesus? Maak nou die besluit. Niks gaan my skei van Jesus nie. Ek wil een met hom wees en ek wil hê my lewe moet vrug dra en 'n verskil maak. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat Jesus ons waarsku. Pas op. Daar's goed wat skeiding wil bring. En Here, al wat ons vandag kan doen is sê, Here, help ons. Ons wil nie geskei staan van Jesus nie. Ons wil nie op ons eie hierdie land, hierdie probleme, hierdie uitdagings hanteer nie. Ons wil dit saam met U doen. U is die wynstok en ek is die loot en saam kan ons baie vrug dra. Dankie daarvoor, Here. Niks kan ons skei van U liefde nie. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.